Hi daar girls. Ja, dis nou sulke tyd. Ek het besluit ek gaan na een van daai ou slimmes luister. As jy nou 'n flippe nommer 6 is, moet jy nou nie 'n nommer 3 spoor trap nie. Toe besluit ek ek gaan nou met my nommer 5 skoen, hoe gaan ek nou probeer om nommer 8 te trap? So vandag, nee, al die laaste 4 dae is ek besig om ruwe handearbeid te doen. Ek skuur en ek verf. En ek sal graag met julle wil deel wat ek geleer het. Ek hierso is nou die dek wat ek nou klaar geskuur het. Daar lê Karel, hy is ook moeg na hierdie sommer net so verslaane leer op nie. Jy het skroewedraaiers en goed nodig. Ek het geleer om nie bokant jou kop te werk. Dit is baie harde werk. Slaan my eerder die leer op en werk op jou vlak. Moet net nie afval nie. Les geleer van bære alles op hulle plek. James Hollis, een van die jongste studente, psigoanalis, het gesê, "Do not live small and adaptive lives." Moenie vir veilig en gemaklik kies nie. Dan kan jy nie groei nie. Hierdie arbeid, hierdie fisiese werk lig my. Dit laat my voel ek lewe. Kom ons vat kanse en waag bietjie vreemde goed. Al voel dit baie vreemd en jy's doodbang. Wat kan fout gaan?